Hallo maats. Vandag leer ons van Adam en Eva. Adam en Eva woon in die mooi tuin van Eden. Adam gee vir al die diere name. Hulle mag van alles eet, maar nie van die vrugte van die spesiale boom nie. 'n Slang sê vir Eva om van die vrugte te eet. En Eva luister sowaar na hierdie slegte slang. Adam vat ook 'n happie van die vrug. Hulle het beslis nie 'n baie goeie keuse gemaak nie. Hulle mag nie meer in die tuin van Eden woon nie en Adam en Eva is baie spyt dat hulle nie gehoorsaam was nie. Kom ons kyk na hierdie woorde. Adam, Eva, tuin, diere, vrugte, slang, gehoorsaam. Bye maats, kom kuier weer by ons hier in Ligland.